Goeiedag, liewe vriende en luisteraars. Welkom by hierdie week Oordenkings. Ek gaan hierdie week 'n bietjie reflekteer oor ons besoek in Israel en dit wat my op 'n bepaalde manier geraak het, en ek gaan vir jou uitnooi om dan die tekste te gaan lees by die huis en rustig daaroor na te dink. Ek wil begin by Kana en Bethlehem. Op pad na hierdie twee dorpe toe het ons gids ons vertel dat in Israel is daar op die stadium 170,000 Christene tussen al die mense in Israel. En dit het my toe laat wonder aan hierdie twee stede, Kana en Bethlehem. By Bethlehem is die sogenaamde Church of Nativity waar Jesus Christus gebore is. Ek hoor dan die woord van die engel aan Maria wat sê, jy sal 'n kind in die lewe bring en jy moet hom Jesus noem. Hy sal die seun van die Allerhoogste genoem word. Sy naam wat redder, verlosser beteken. Hierdie boodskap bevestig aan die skaapwagters. En binne hierdie Church of Nativity word sogenaamde plek gewys waar Jesus gebore sou word. En ek het stil gaan kyk hoe ander pelgrims daar optree. Sommige wat gaan neerkniel, sommige wat hulle hande op die plek lê, ander wat biddend nadenk oor hierdie gebeure. En dit vat my gedagtes toe na Kana waar ons was, waar Jesus die water in wyn verander het. Maar as 'n simboliese handeling om te sê, Jesus is die ware wingerdstok. Jesus is die ware een wat ons red en verlos. En ons as gelowiges moet ingebed word in hom. En nadat Jesus die water in wyn verander het, lees ons daar in Johannes 2 dat hierdie teken, sê hulle, het mense geglo en in Jesus begin glo. En dit bring my toe by die gedagte van wat ons gids gesê het. In Israel, die plek waar die verlosser gebore is, waar God homself openbaar het in 'n mens, waar die engel boodskap verkondig is, bevestig aan die skaapwagters, net 170,000 mense wat glo in Jesus Christus. Ek en jy leef soveel verder van hierdie gebeure af. Maar kom ons word bemoedig en versterk deur die gedagte dat die Here is jou Here, jou redder en jou God. Amen.